uit wordt met trots geborgd door lekkerslaap.co.za. Die makkelijkste manier om accommodatie in Zuid-Afrika te vinden en te bespreken. Ja, soos Henry terecht gesê het, die winterseisoen is maar vir my iets wat ek in die huis wil bly en ek wil nie regtig rondrits nie, maar Denise Netling kuier by die groot ontbyt en sy gaan vir ons vertel hoekom ons juist in die winter moet uitkom. Baie welkom. Dankie, Jan. Ja, weet jy, soos jy juist sê, die winter is nou hierso en nou hou die koue ons gijselaar in ons huise en niemand wil reis nie. Maar dit is regtig simpel, so ek gaan vandag vir jou en die kykers redes gee om te wil uit die huis uitkom. Daar is soveel mooie dinge wat jy juist net in die winter kan sien en beleef. En ek gaan vir julle vandag vertel wat het is en natuurlijk kyk ons na lekker slaap of blyplekke op lekker slaap waar jy hierdie wintervakanties by kan gaan geniet. Nou, ek moet nou vir jou sê, soos ek gesê het, ek is een baie koulike mens, ek hou van om in die winter by die huis te bly, maar ek wil graag jou redes hoor, want ek wil weet, ek hou van om te reis. Kom, kyk of jy jou kan oortuig. Ja. Okay, so die eerste rede, en as jy ook een koulike mens is, gaan dit jou laat afskrik, maar sneeuw. Weet jy, Rian, sneeuw in Suid-Afrika is nie twee woorde wat jy makkelijk in diezelfde sin sê nie. Maar selfs ons eie warm Suid-Afrika bederf ons mense in die winter, tussen juli en september, met sneeuw. En weet jy, dit is toch al te lekker om een sneeuwmannetjie te gaan kan bou. So plekke om heen te gaan is plekke soos Sutherland, Drakensberge, Clarenceself, Ceres, Rhodes of Hogsback. Dit is net om een paar te noem, maar natuurlijk het lekker slaap hier oorals vir jou leie plekkie. Dan die volgende rede is dat ook die mooiste rede om uit die huis uit te kom. Die blomme van Namakwaland. Definitief. Ai, weet jy, enig iemand wat al Namakwalandse blomme gaan sien, het sal vir jou sê, dit is iets wat jy jouself moet gun om te sien in jou leeftijd. Jy kan het wraggies nie vir iemand oorvertel en verduidelik nie. Dit is ongelooflik. En hoewel Namakwaland synoniem is met blomme, kan jy ook in die Weskus gaan kyk na blomme. En ek sal voorstel, jy gaan tussen Augustus en September, wanneer die bloeiseltjies bot, en dan word die velde gevul met die soetste geure en die helderste kleure. Dit is prachtig. Dan die derde rede, dit is goedkoper en is stiller. Weet jy, omdat die reisindustrie self die winter ook beskou as stilseisoen, is meeste tariewe by plekke goedkoper en jy gaan spaar. En naas ek is lief vir jou, is spaar dalk die mooiste ding wat jy kan hoor. So gaan gerus in die winter en is stiller soos jy so baie mense wat beknop maak om vakansieplekke nie. Dan dis die beste tyd vir wildkyk en walviskyk. Weet jy, omdat het droë seisoen in Mpumalanga is in die winter, is daar nie soveel welige bosse en bome tussen jou en die dieren nie, en gaan jy baie makkeliker die wild kan sien. Omdat het ook droog is, droom hulle gedurig om die watergate, en gaan jy makkelijk die wenfoto kan neem van een dier wat kniel by die water en ietsiekie drink, en as een extra bonus, dan is minder muskiete, of geen muskiete nie. Dan natuurlijk tussen mei en november is dit walviskyktyd in KwaZulu-Natal en Hermanus, en kan jy gaan kyk hoe hierdie sagmoedige reuse in die vlakwaters baljaar, en dit is regtig ongelooflik so grasieus om hulle so te sien. En dan die laaste rede is rooiwijn. Weet jy, winter en rooiwijn is so sout en peper. Dit gaan nou maar net saam. Ja. En hoewel die Kaap en die Kaapse wijnlande verskrikkelijk gewild is in die somer, is het rare gesprookieswereld in die winter omdat het reenseisoen is. Nou ek weet die Kaap ervaar tans een slechte droogte en ons allemaal bid vir lekker reen in die streek. Maar hulle het toch die laaste paar weke een lekker paar reenbuie gekry, so die veld sal vrolijk wees, so jy kan gerus gaan. En, as een extra bonus hier, rooiwijn is goed vir jou gezondheid. Ja. So as jy daai winterverkoue wil hok slaan, dan is hierdie mos nou net die oplossing. Denise, jy het nou maar nie die talent om mense te wil aanhuts of lust te maak vir lekker reis, maar is daar plekke op lekkerslaap.co.za vir hierdie plekke? Verseker. Okay, so vir jou wintersafari sal ek voorstel jy gaan na Lewis Villa. Dit is een prachtige huis in Marlof Park, en omdat die diere daar vrylopend is, kan jy op jou dek, jy het so mooi dek waar jy kan sit, en die diere kom trend tot by jou, so dit is prachtig. Dan vir blomme kyk, kan jy na dorpies toe gaan soos Van Reinsdorp, Klein William, Kammieskroon of Springbok, en daar kan jy bly by Kammieskroon Cozy Cottages of Skilpadplaas. Vir jou sneeuwvakantie, waar anders om te gaan as ons eie ski-oord Tiffendel, of jy kan aan die voet van die Sanipas gaan bly by Mkomazana Mountain Cottages. En die laaste enetjie, as jy wil gaan wynproe, is Stellenbosch, Parel of Franschhoek ons natuurlijk die beste plekke om te gaan, en een wynplaas soos Boschendal is perfect vir wynproe en om oor te slaap, en jy kan Hermanus toe gaan waar jy ook wyn kan proe in die Hemel en Aarde Vallei en somme walvisse kyk. So dis twee vleie met een klap en daar sal ek voorstel jy bly by High Seasons Farm in die Hemel en Aarde Vallei. Jy maak mys net meer lus, baie dankie dat jy kon kuier het, Denise. Dis een groot plezier. So gesels Denise Netling van lekkerslaap.co.za, gemaak somme nou daar een draai. Ek is een groot anger van lekkerslaap.co.za. Ek kan dit aanbeveel. lekkerslaap.co.za. Uit word met trots geborg deur lekkerslaap.co.za. Die maklikste manier om akkommodasie in Suid-Afrika te vind en te bespreek.